Goeiemôre. My naam is Pastoor Pieter van Wyk en ek praat met jou vanuit Bultfontein. Dit is die 29ste Mei 2025. Vanmôre toe word ek wakker met hierdie wonderlike woord of gedagte van dis lekker om liefgehad te word. Ek het agtergekom, ek is so afhanklik van liefde. Ek wil weet my vrou het my lief. Ek wil weet my kinders het my lief. Ek wil weet die mense het my lief. Maar ek besef een ding en dit is, indien jy wil hê mense moet lief wees vir jou, moet jy lief wees vir hulle. En liefde verdra. Al word jy ongelukkig met wat hulle partykeer sê of doen, of vir al jou vriende, mense in die gemeente, mense waar jy gaan, al tree hulle hoe ook op teen jou. Jy moet hulle lief hê. En as jy vir hulle bly lief hê, sal jy altyd liefgehad te word. Nou sê hy vir ons in Johannes 3:16, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat ons nie verlore mag gaan nie. Dis nou liefde om te gee. Jy gee jouself vir ander, jy gee jouself vir jou gesin, vir jou kinders, vir jou vrou, vir jou gemeente, predikers. Jy gee jouself vir almal. Ja, jy gaan die mense kry wat sê, ja, maar dan trap hulle op jou. Ag, dan trap hulle maar lekker. Maar ek gaan die vrugte pluk daarvan as ek lief is vir mense en ek wys liefde en ek gee liefde. Ek wil jou vanmôre bemoedig. Miskien is jy 'n ou kwaai pappa. Of baie kwaai oupa. Maar daar's niks beter as om almal toe te gooi met liefde. Wees lief vir hulle. En dan gaan jy liefgehê word. O, dis lekker om te weet mense is lief vir jou. Liefde maak alles wat seer is, maak dit gesond. So ek wil jou bemoedig vanmôre. Wees lief vir mense, wys dit. Liefde word nie vertoon op wat jy voel nie. Liefde word vertoon op wat jy is. En as God in jou woon en God is liefde, dan het jy nie liefde nie, dan is jy liefde, want God woon in my. Ons praat weer later. Intussen, wees lief vir almal. Mooi bly hoor.